Jy kan die gesang op Psalmboek oopmaak by gesang 141. Ons gaan daarvan sing die eerste, tweede, derde en die vierde vers. Die eerste tot die vierde vers van gesang 141 as loflied tot eer van die Here na die wotum en die seëngroet. Rondom Jerusalem is berge. So is die Here rondom elkeen wat om vrees. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Jezus Christus onze Here, die die krachtige werk van die Heilige Geest. Amen. Die wet van die Here gegee aan Israël was een belangrijke verhoudingsstelsel. Verhouding. En die wet gee die Here vir Israël, wanneer hulle uit Egypte uitkom, een inleidingslijn in Exodus 20, waar hy sê, ek is julle God, wat julle uit die land van slavernij uitgelei het. En daar die woorde, kom die Here en hy sê wie hy is, en dan gee hy een stel van leefstijlreëls, wat erkenning gee aan wie God is. En daarom wanneer ons vandag na die wet van die Here luister en dit ook leef, leef ons die wet van die Here, omdat ons in verhouding staan tot een almachtige God. In Matteus 22 vat Jezus dit saam deur die volgende woorde, nadat hy gevra is, wat is die grootste van die gebooie? Natuurlijk een strikvraag, want as hy eens sou kies, sou hy moest sê, as jy hierdie inhou, dan is jy reg, of as jy daardie inhou, is jy reg. Maar hy vat dit saam, en hy sê, nee, nie een nie, maar 10. Jezus antwoord, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. Die tweede hiermee gelijk, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hier die twee gebooie hang die hele wet en profete. Aan hier die twee gebooie hang alles. Die eerste vier wat sê, jy moet God lief hê met jou hele hart, jou siel, jou verstand, erken hom dus as een almachtige God, die enigste. Buig voor niemand anders. Gebod 2. Maak seker dat sy naam altyd op jou lippe is in aanbidding en verheerliking. Gebod 3. Maak seker die tyd wat ons aan hom afstaan behoort aan hom en nie word maar net geleen aan hom nie. Dis sy tyd, dis sy dag, dis sy uur.
is sy geleentheid om geëerd te word. So het ek om lief met julle hart, julle siel, julle verstand. En my naaste is soos myself, gebod 5 tot 10. Wanneer ek gesag erken soos die Here dit aan my gegee het, wanneer ek lewe bewaar, wanneer ek die huwelik tussen 'n man en 'n vrou bewaar, wanneer ek eiendom bewaar, wanneer ek die waarheid bewaar, en wanneer ek tevrede is met wat die Here aan my gegee het, leef ek vanuit hierdie verhouding tot God, na mekaar. Geliefdes, wanneer ons die wet van die Here aanhoor, kom ons opnuut tot die besef, ons skiet tekort, laat ons skuld bely, ons sing gesang 57, strofe 1 en 2. Voor God staan is die een wat aan ons die wet gee om te luister daarna, te glo daarin en te leef daar volgens. Weet ons die gewer daarvan hoor wat ons hoor, sien wat ons sien, maar sien volledig ons hart aan. Tyds is hierdie waar ons die geboorte van ons Here Jesus gedenk, waar ons opnuut besef het, hy het gekom na hierdie wêreld gebore sonder sonde, geleef op hierdie aarde sonder sonde, het gesterf uiteindelik aan die kruis sonder sonde. Dan hoor ons iets het gebeur, stukkie genade is gegin. Die gedagte van die Ou Testamentiese offer het in vervulling gegaan, wanneer die lam sonder gebrek aan die kruis moes hang. En dis waarby ons stilstaan ook in prediking vandag. Wanneer ons die Here Jesus aanskou vir wie hy is, wanneer ons opnuut kyk wat genade beteken, dan sien ons die Here voorsien sonder dat ons verdien, op die regte tyd, die een wat kan betaal. Hoe antwoord mens op so 'n stukkie genade? Net op een manier kan ons antwoord, met 'n dankie. Maar 'n dank in die lig van Romeine 12 vers 1, laat my lewe wees 'n lewende aan God, heilige, welgevallige offer. Ja, my redelike godsdienst. Laat my doen en late, my dag in en dag uitlewe, my woorde, my dade, my gedagtes gevul wees met eer aan God. En laat ons opnuut erken, Jesus is ons Here, en daarom doen ons dit. Daarom leef ons so, en daarom staan ons in die Here. Kom ons bely ons geloof van hierdie almagtige God, wat vergifnis van sonde 'n werklikheid maak, lewe saam met die Here 'n werklikheid maak. Ons bely ons geloof van die woorde van die geloofsbelydenis volgens Nisea. Ek glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle eeue, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God gebore, nie gemaak nie, van dieselfde wese met die Vader, deur wie alle dinge gemaak is,
wat ter wille van ons, mense, en ons saligheid neergekom het uit die hemel, en vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria, en een mens geword het, ook vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het, en begrawe is, en op die derde dag opgestaan het volgens die skrifte, en opgevaar het naar die hemel, wat sit aan die rechterhand van die Vader, en weer sal kom met heerlijkheid om te oordeel die levende en die dode, wie se ryk geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, wat Here is en levend maak, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat samen die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word, wat gespreek het deur die profete, en een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ek bely een doop tot vergifnis van sondes, en ek verwag die opstanding van die dode en die lewe van die toekomstige eeuw. Gesang 84, daarvan strofe 11. Strofe 11, gesang 84. Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons maak die Bybels oop by Johannes hoofstuk 1. Johannes hoofstuk 1. Ons het die voorreg gehad om gister die eerste 14 verse te lees. Ons gaan vandag aan by vers 15. Die boek Johannes, wat beskryf word deur sommige as die geestelike evangelie, het een besondere, baie belangrike doel. Die datum van hierdie evangeliebeskrywing is heel wat later as die Matteus, Markus en Lukas evangelies, en daarom is die aanslag van Johannes, die disipel van ons Here Jesus, anders, en met een baie sterk focus op wie is Jesus, is hy, en sy verkondiging wys dit, hy is die Seun van God. Hoe die Seun van God as 'n verkondig matigende boodskap sterk verkondig word deur hierdie beskrywing, dis waaroor dit gaan in besonder. Doen dieselfde guns. Begin voor by Johannes 1 en lees dit deur met daardie gedagte. Kan ek sien deur elke hoofstuk te lees, Jesus is die Christus. Voordat ons vanaf vers 15 saam lees, kom ons bid. Almagtige en barmhartige God, Here, wat 'n voorreg om met 'n geopende woord voor ons te sit. Dat die Bybel nie geïgnoreer kan word nie, maar werklik waar die sentrum van ons bestaan is en die rede waarom ons hier is. Ons het die woord letterlik brood nodig. Ons moet hoor wat U sê, sodat ons kan doen wat U vra, sodat die lewe ook kan sin maak binne hierdie raamwerk. Verander ons verstand, Here. Laat ons dink soos U Gees wil. Laat ons gedagtes vernuwe word
in die lig van Romeine 12 vers 2. Dat ons kan hoor wat die vra. En dat ons deur die Gees gevorm kan word. Ons bid vir verheldering en verlichting van ons verstand, o Heere. In Jezus' naam. Amen. Johannes 1 van vers 15. Verskoning. Johannes getuig van hom, kom ek lees van vers 14. Dit vorm een geheel van vers 14. Kom ek begin daar. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. En ons het sy heerlijkheid aanskou. Een heerlijkheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep en sê, dit was hy van wie ek gesê het, hy wat na my kom, het voor my geword, want hy was eerder as ek, en uit sy volheid het ons allemaal ontvang, ja, genade op genade. Want die wet is door Mozes gegee, die genade en die waarheid het door Jezus Christus gekom. Niemand het ooit God gesien nie. Die enige geboren seun wat in die boezem van die Vader is, die het hom verklaar. En dit is die getuienis van Johannes, toe die Jode uit Jerusalem priesters en leviete gestuur het, om hom te vraag, wie is hy? En hy het erken, en nie ontken nie, maar het erken, ek is nie die Christus nie. Toe vra hulle hom, wat dan? Is u Elia? En hy sê, ek is nie. Is u die profeet? En hy antwoord, nee. Toe sê hulle vir hom, wie is u? Dat ons antwoord kan gee aan die wat ons gestuur het. Wat sê u van jezelf? Hy antwoord, ek is die stem van een wat roep in die woestijn. Maak die pad van die Heere reguit, soos Jesaja die profeet gesê het. En die wat gestuur was, was uit die Fariseërs. En hulle vra hom en sê vir hom, waarom doop u dan, as u nie die Christus of Elia of die profeet is nie? Johannes antwoord hulle en sê, ek doop met water, maar onder julle staan hy, vir wie julle nie ken nie. Dit is hy wat na my kom, wat voor my geword het, wie se skoenriem ek nie waardig is om los te maak nie. Dit het gebeur in Betabara, oorkant die Jordaan, waar Johannes bezig was om te doop. Die volgende dag sien Johannes Jezus na hom toe kom, en hy sê, daar is die lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem. Dit is hy van wie ek gesê het, na my kom een man, wat voor my geword het, want hy was eerder as ek, en ek het hom nie geken nie, maar dat hy aan Israël openbaar sou word. Daarom het ek gekom en met water gedoop, en Johannes het getuig en gesê, ek het die Gees soos 'n duif uit die hemel sien neerdaal, en hy het op hom gebly, en ek het hom nie geken nie, maar hy wat my gestuur het om met water te doop, hy het aan my gesê, op wie jy die Gees sien neerdaal en op hom bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. En ek het gesien en getuig dat hy die Seun van God is. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die hele gedeelte sal oor hoofs in behandeling geneem word, maar enkele verse sal bietjie meer beklemtoon word, maar die hele gedeelte tot en met vers 34 sal behandel word in die prediking. Geliefdes in ons Here Jesus, die rol van 'n boodskapper in die antieke wêreld is gepas om eers te verduidelik. Ons het vandag elektroniese boodskapstelsels.
En het staan bekend als onmiddellijke boodschappen of onmiddellijke boodschappen wat deurgaan. Ek stuur een e-pos, hy gaan deur naar die bedienaar en onmiddellijk is die e-pos sigtbaar en je kan hem lees. Elektronische poststuk. Amper antiek al, die boodschap SMS gaan deur en is onmiddellijk sigtbaar aan die andere kant. Meer onlangse boodskapping is internetgebaseerde boodskap, WhatsApp en al die andere stelsels daarmee saam. Dit is voor ons vandaag makkelijk om te zeggen: ek is op pad. Ek stuur die boodskap, ek skakel, ek tel my telefoon op, activeer die lijn en iemand antwoord: ek is so blij. Jy is op pad. In die antieke wereld het nie so gewerk nie. Op je voet en per voet en later per hand zou die boodskap by die ontvanger uitkom. En een stemboodskap zou etelijke dae kon neem of etelijke ure kon neem om by daardie persoon uit te kom. Niks was kits of vinnig nie. Alles het tyd gevat. Een boodskapper zou letterlijk met die brief in die hand die boodskap voorlees en sê, so en so is op pad. En as die koning is, dalk met een bykie meer geraas, die koning is op pad. Maak julle gereed om hom te ontvang. En dan draai hulle om en hulle loop weer weg of hulle hardloop terug. Dalk met die teenboodskap en sê, ons is dankbaar om hier te ontvang en halfpad op pad so en toe, kry hulle die boodskap, hulle is blij om te hoor, hier is op pad. Klink vreselijk antiek. Maar die woord, een boodskap, het per mond gegaan. En die boodskap is oorgedra per mond in teenwoordigheid van mense. Die ganse Ou Testament het op hierdie wyse gefunksioneer. Die Bybel is een boek wat ons vandag neem en ons blaai daarin en ons lees die Bybel. Maar die Bybel was nie geskryf vir allemaal nie. Die profeet het die boodskap gevat en gesê, so spreek die Here, en dan moes allemaal hoor wat hy sê. Die woord was nie in elkeen se hand nie, nie op elkeen se selfoon nie, nie in elkeen se huis nie. Maar jy moes luister wat die profeet sê, as jy die woord wou hoor. En wanneer een belangrike persoon moes opdaag in die volheid van die tyd, en ons het bietjie daarna gekyk in die afgelopen reeks, het die Here wyse manne gestuur en gesê, die koning is hier, waar is hy gebore? So sê die wyse manne. Herodes sê, wat is die koning? Hy gaan vra die manne wat moet weet, wat boodskappers is. Hy gaan vra die skrifgeleerdes, is daar iets gesê oor 'n koning wat gebore moet word? Ja, daar is. Micha het gesê, so spreek die Here, Here, in Bethlehem. Hy sê, hulle sê vir die koning, in Bethlehem. Gaaf, dankie. Julle moet Bethlehem toe gaan. Draai die boodskap aan hulle oor. Herders word bekend gemaakt deur die engele, 'n boodskap, die koning is hier. Ons prys hom. Prys julle hom ook. En hulle gaan en hulle prys hom. Hulle hoor die boodskap, hulle reageer op die boodskap en hulle gaan. In hierdie selfde tyd word 'n man gebore met die naam van Johannes. Hy sou later bekend staan as die doper. Elisabeth beleef 'n ongelooflike wonder en sy was 'n bloedverwant van Maria. Sy word op gevorderde ouderdom, word sy swanger. En Zacharia, haar man, beleef die wonder. Die naam word gegee aan die seun as Johannes. Op grond van daardie naam word Zacharia se stomheid verwyder, maar Johannes word net voor Jesus gebore.
En hierdie Johannes, wat later zou bekend staan als die dooper, is waarvan ons nou hier lees in Johannes die evangelie beskrywing. Hy word dus saam groot en het vat omtrent 30 jaar van daar die jubelende aand, daar die komst van die wijze mannen, 30 jaar later, lees ons hierdie gebeure wat ik nou lees. 30 jaar later kom een man op die prentjie en hy lei nou een klok. Een klok van een boodskapper wat niet mag stil bly nie. 30 jaar geleden was het die engeleskaar, dit was wijze mannen. Dit was allemaal wat in Jezus het in woordigheid gekom het, om eer bewys het, om dank bewys het. Stilte vir 30 jaar. Ons lees in die evangeliebeskrywings van een 12-jarige seun, Jezus, wat by die tempel praat met die skrifgeleerdes. En as Maria en Jozef sê maar, my seun, hoekom kom jy nie saam met ons en ons het ons doodgesoek na jou? Dan is sy antwoord vreemd vir 'n 12-jarige seun. Want hy was nie 'n gewone 12-jarige seun nie. Hy was die seun van God. Wat antwoord en sê, moeder, ek is besig met die dinge van my vader. Dis waarmee ek besig is hier by die tempel. Ek is reeds besig met die werk wat ek moet doen. En wanneer Johannes op 30 jaar na die geboorte van Jezus, min of meer, die klok moet lui van, het julle geweet? Die seun is hier. Dan wordt Israël weer wakker geskud. En dan is het nie net een paar herders, en die koning, en ander nie. Maar nou kom dit deur, hier is een man wat die evangelie verkondig, en hy is bezig om te doop by die Jordaan. En hy is bezig om te doop hier op die plek waar hy nou doop. En hy is bezig om een harde evangelie te verkondig. Lees gerus Matteus 3. Hy is bezig om die fariseers aan te vat oor wat hulle bezig is om te doen. Hy is bezig om die hok te skud, as mens het so kan stel, van geloof in die dae van die eerste eeuw, terwyl die Messias alreeds 30 jaar lang op die aarde is. Een van die woorde wat Johannes die dooper gesê het vir die fariseers is, julle is witgepleisterde grafte. Julle is prachtig, maar dood. Een witgepleisterde graf is een mooi graf, maar is een graf. Dis wat hy van die fariseers sê. Johannes 1 vers 14 het gesê, hy het onder ons kom woon. Hy het onder ons kom tabernakel, hy het onder ons kom sigbaar word, en, toe die klok lui, toe verkondig die een, wat gestuur is om te verkondig. Johannes die Doper staan bekend as die laaste profeet, die heel laaste profeet, want hy gaan oor vanaf die stilte van 400 jaar na Maleagi, en hier word weer gesê, so spreek die Here, so sê God, wanneer die Messias verskyn. En vanaf 30 na Christus tot omtrent 33 na Christus beleef ons Christus se laaste 3 jaar op aarde voor sy kruis dood op Golgotha. Een paar dinge word van sy karakter gesê. Vers 15 sê Johannes getuig van hom en roep en sê die eerste ding, dit was hy van wie ek gesê het, hy wat na my kom, het voor my geword, want hy was eerder as ek. Die eerste beginsel wat Johannes die Doper van hom verkondig, in hierdie tyd geleef, is dat hy lankal was, en dat hy groter is as Johannes die Doper. Was niemand groter as hierdie een nie. Maar dat hy ewig is. Tweedens, vers 16, en uit sy volheid het ons allemaal ontvang, ja, genade op genade.
deur die volheid van Christus, die een gebore Seun van God, het daar gebeur een ding, wat niemand kan ontken nie. Genade het sigbaar geword, genade op genade op genade. Met andere woorden, genade groter as wat ons kan besef. En die woordje genade, voor ons kinders beteken, wanneer ek iets doen, en ek het dit verdien, is dit nie genade nie. Maar wanneer ek het nie verdien het, en ek het toch gekry, dis genade. Wanneer ek iets nie verdien het nie, is dit genade. Christus het geword in sy volheid, genade op genade. Die feit dat hy verskyn het in die volheid van die tyd, genade op genade. Die feit dat hy nabij aan mense kom staan het, vers 14 het dit in besonder gesê, hy het sigbaar kom woon onder ons. Hy die gestalte van die dienstherr kom aanneem onder ons. Het is genade op genade. Dit was nie nodig nie. Recht die Oude Testamentiese geskiedenis was het nie nodig dat God sigbaar word, behalwe dat hy tekens wys. En praat dier profete nie. Hy het nie eens nodig gehad om een teken te wys nie. Hy kon net gepraat het dier die profete. Hy het nie nodig gehad om homself te ontledig nie. Hy het nie nodig gehad om homself te verneder nie. Toch het hy. Hy stuur sy seun. Nie om in die paleis gebore te word nie, maar om daar in een stal sigbaar te word vir die mensdom. Was nie nodig nie. Genade op genade. Derdens, eerstens was hy van ewigheid af, en hy gaan wees tot in ewigheid, en hy is groter as Johannes. Hy is genade op genade. Vers in die derde punt, want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Christus Jesus gekom. Die wet. Om uit te brei op grond van die genade, wanneer God aan Israël sê, ek is jou God, wat jou uit slavernij, uit Egypte verlos het, dan kom maak die Heere een standpunt en hy vul dit aan met wet. Hy gee homself as die een met wie daar een verhouding moet wees. En tweedens, kom gee hy die reëls vir hierdie verhouding. Hy maak homself sigbaar in woord en in daad. Wanneer hy een stel verhoudingsreëls gee, dis wat die wet van die Here is, verhouding tot een godheid, wat soos geen ander godheid is nie. In Israël word hierdie verhouding geleer deur die jare heen. Maar Israël het nie verdien om genade te vind nie, toch het hulle. Hierdie wet lei genade in, want hy kon hulle, dit is die almagtige God, kon hulle gelaat het in Egypte. Hy kon hulle daar gelos het om swaar te trek onder slavernij. Die veel godedom van Egypte elke dag, dag in en dag uit te beleef. En nooit die ware God te vind nie. Hy kon dit doen. Toch het hy gekies om hulle daar uit te lei. Om meer te gee as verganklikheid, maar hoop op ewigheid. Hy red hulle daar uit, en kyk besonder na sy laaste plaag wat hy dan gee, vir Israël een sigbare bloedverlossingsteken. Hy sê, so lief het ek julle, dat ek die paaslam gee, as een vaste teken en een offer in julle leven. Almal moes sterf, wat die oudste was in daardie gesin. Daar sou in elke huisgesin een dood wees, die dood van die eersgeborene. En in daardie huise van Israël, as gevolg van die genade, deur die barmhartigheid van God, en die bloed van die paasofferlam, is daar lewe. As 'n klok wat begin lui vir Israël, soos hier die paaslam, sou daar weer kom 'n paaslam, sou daar weer kom 'n paaslam, sou daar kom uiteindelik die lam. Johannes praat van hom hier, in die einde van hierdie gedeelte. Vers 30 sê, dis hy van wie ek gesê het, na my kom daar 'n man. Vers 29,
sê, die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem. Van paaslam tot die lam. Is geen manier hoe die wet nie een stuk genade was nie. Want die wet kom gee vir ons die verhouding. En dan kom Israël tot die besef, en dis waar die offerstelsel telke male kom wys, die bloed is nodig, die bloed is nodig, die bloed is nodig. Want wanneer ek myself toets in die wet van die Here, kom ek achter, ek kan dit nie hou nie. Ek het vergifnis nodig, ek het versoening nodig. En daarom die brandoffer, elke keer by die ochend en die aandoffer, word die bloedoffer wat versoening bring tussen God en mens. En Israël leef vanuit hierdie genade, dat hulle sien, hulle kan nie die wet volmaak hou nie, maar die Here het voorsien in versoening. Hy het voorsien in versoening. En hy maak dit vir ons moontlik om God te kan vind en in 'n versoende verhouding met tot hom te leef. En Johannes lui die klok hard as hy sê die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus gekom. Want die wet het ons gewys, ons het versoening nodig, die wet wys, ons het versoening nodig, die wet wys, ons het versoening nodig, en Christus is hier, ons het versoening. Wanneer hy sterf van die kruis, en hy roep uit, dit is volbring, en die voorhangselskeer van bo na onder, is dit volbring. Die laaste offer het pas gesterf, die bloed is verby, nou kan ek bely, en Jesus Christus, my leed, my sonde, my skuld, en ek kan voor hom staan en pleit, Here, wees my sondaar genadig, en ek kan daar die vergifnis ontvang, op grond van wat hy gedoen het, om my in 'n verhouding tot die Vader te kan laat staan. Jesus was van ewig tot ewig, en hy is groter as Johannes, hy het geword genade op genade, saam met die wet het genade gekom, maar in Christus het die genade een volheid geword. En dan in vers 18, saak nummer 4, oor wie is Jesus? Niemand het ooit God gesien nie. Die enige gebore seun wat in die boezem van die Vader is, die het hom verklaar. Daar die woorde, wat in die boezem van die Vader is, beteken eenvoudig, wat naby aan die Vader is. Filippense 2 stel het duidelik dat van alle tye af was Jesus daar. Hy was in ewigheid by die Vader, niks minder as God nie. En hy neem die gestalte van 'n dienskneg aan en hy kom woon op aarde sonder sonde. Wanneer God skep, in Genesis 1 vers 26, word vir ons gesê, laat ons mense maak na ons beeld. En die Here skep die mens na sy beeld. Dan word 'n totale, heilige, afgesonderde mens vir die Here geskape, na sy beeld. En die karakter van heiligheid kry skade in die sondeval. En wanneer die eerste Adam val, hy fouteer en hy dra die smet van sy sonde die hele lewe lank. En die tweede Adam verskyn, soos dit Paulus hom noem in Romeine. Wanneer die tweede Adam verskyn, die ware mens na die beeld van God, word iets sigbaar wat Moses na verlang het. Moses vra, Here, kan ek u aangesig sien? En sy antwoord is, nee. Niemand kan my sien en bly lewe nie. Ons sien dit baie in die Ou Testamentiese geskiedenis, wanneer iemand deur 'n engel besoek word, en hulle wil doodval, en sê, ons gaan sterwe, dan sê die engel, moenie vrees nie, ek is 'n boodskapper van die Here. Jy sal lewe. Die Here sê dit. En dan word die boodskap oorgedra. 'N Heilige vrees, en dis bang wees, daardie vrees,
is letterlijk bang wees wanneer mense in die teenwoordigheid van een dienaar van God elke keer was. Hulle was bang. Wanneer daar gesê word, ons moet die heilige vrees vir die Here hê, beteken dit om nie bang te wees nie, maar om achting te hê vir die Here. Maar niemand kon die aangesig van God aanskou nie. En toe die seun van God verskyn, sigbaar, word die aangesig van God aanskou, en niemand sterf nie. En so sy lewe op aarde word sy menselijke natuur na volmaakte heiligheid getoon. Een ware voorbeeld van so leef iemand wat nog nooit een fout gemaakt het nie en nooit een fout sal maak nie. Nooit God sal oneer betoon nie. Altyd teenoor God heilig sal wees. Altyd teenoor God reg sal wees. Nooit sal fouteer nie. En ons sien sy lewe en sien, daar is niemand wat dit kan doen nie. Waarlik, heilig na die beeld van God. Maar dan sien ons ook die andere kant, wanneer twee nature sigbaar word, hy behou sy goddelike natuur, hy laat vaar dit nie, hy kry 'n menslike natuur by, dis wat ons kan aanskou. En dis wat nodig is om te sterf aan die kruis, na sy menslikheid moet hy sterf aan die kruis, maar sonder sonde, want onthou, hy moet die lam wees, sonder gebrek, waarvan geen been gebreek word in Jesaja 53. Wat aan 'n kruis deurboor moet word, Jesaja 53, deurboor beteken letterlik daar, moet sterf, sodat die oortredinge van hulle wat het moes deurleef, vergewe kan word. Hy word dus die lam in my plek. En ek sien sigbaar hoe God self versoening doen. En ek sien hoe Jesus, waar 'n profeet is op aarde, waarlik koninklik is op aarde, en aan die kruis die priester is, wat die finale offer bring. Ek sien dit. Johannes wil dit duidelik maak. Hy wat naby aan die Vader was, het homself sigbaar gemaak. En nou moet jy die klokke hoor lui. Johannes lei dit, en hy sê, kan julle nie hoor nie. Jode, en Jode genote, soos Petrus het later hier sê, wanneer die Gees van God uitgestort is op alle mense. Johannes staan by water, en hulle vraag maar waar, nou kom hier een afvaardiging, en dis die gedeelte wat ek nie baie in besonderheid kan behandel nie, maar gaan enkele gedagtes daarover net deel. Wanneer een afvaardiging van fariseers gestuur, gaan vraag maar, wie is jy, Johannes? Want jy praat baie, jy sê baie, jy doen baie, jy doop. Wat is jou story? Wie is jy? Wat soek jy hier? Want hy lei die klokke, en hy roep die mense op tot bekering, hy sê, bekeer julle, laat julle doop, en keer terug na God. En vraag maar, wie is jy? Is jy die Christus? En Christus beteken die gesalfde, die Messias, die verwagte een. Is jy die Christus? Hy antwoord, nee, ek is nie. Volgende vraag, is jy dan, vers 21, is jy Elia? Elia? Hy sê nee. Want hy is nie letterlik Elia nie. Maar in Maleagi 4, lees ons van die Elia wat moet kom. Christus praat van die Elia, toe hierdie Johannes die doper in die gevangenis is in Matteus 11. In Matteus 17 praat hy van diezelfde Elia en hy sê, Johannes was die Elia wat moes kom, maar hy is gedood. Jy het hom nie eens herken nie. Jy het hom nie eens herken nie. Hierdie Johannes se kop sou afgekap word tot tentoonstelling van 'n koning. Wie is jy, Johannes? Jy is nie Elia nie, jy is nie die Messias nie, jy is nie Christus nie. Christus en Messias is dieselfde betekenis. Jy is nie die Messias nie, dis nie die Christus nie. Jy is nie Elia nie, is jy elke profeet? Maar vraag, hierso word gevra, is jy die profeet?
Wat die profeet? Die profeet wat na verwijs word, wanneer gesê word, daar sal een profeet kom in die plek van Moses. Is jy dalk daar die profeet? Nee, ek is ook nie hy nie. Maar wie is jy dan? Jesaja 40 vers 3 word dan aangehaal, ek is die een wat roep in die woestijn. Ek is die stem wat vooruit gaan, om die pad gelijk te maak vir die koning wat jylle moet sien, wat jylle nie sien nie. Wie vraag die vraag? Fariseers vraag die vraag. Wat is een fariseer? Een skrifgeleerde, een wetgeleerde, een wat die Bijbel baie goed ken, wat die profesieën regtig goed ken, wat seker maak, want hulle het Herodes adviseer, en hulle het geweet van een koning wat moet kom. Hulle het gekom, wie is jy, Johannes? Asof het niks saak gemaakt het nie. Waarom doop jy dan? Maar nou is hulle die mekaar. Hy is nie een van die drie nie. Maar hy doop. Hy doop met water. Hy bedien een bekeringsdoop. Hy bedien een symbool van afwassing. Die doop van Johannes is een bekeringsdoop. Ons bedien vandag die verbondsdoop. Die verbintenis tussen Christus en sy kerk. Die doop het een ander funksie. Hy sê, maak een besluit in jou leven. Of is vir die Heere, of is teen die Heere. En elkeen wat hy tot een punt gebring het, is gedoop. By die Jordaan om hulle leven te verander, om recht te maak, om die koning te erken. Maak julle recht vir die koning, want Johannes' doop het altyd die na-woord, na-predikingswoord gehad. Wees recht, want die koninkryk van God het nabij gekom. Dit was sy boodskap. Dit was al evangelie wat hy verkondig het. Want hy was die voorloper, soos Elia die voorloper was vir Elisa. So was Johannes die doper, die voorloper van die Christus. En daarom sê hy, ek is nie werd om sy skoene nie meer vast te maak nie. Ek is niks nie. Ek is bloot die dienskneg. Wanneer hy later vra my, hoekom is hy belangriker? Want hy is God. Ek is nie. Hy is Messias. Hy is Christus. Ek is nie. Hy is die enigste profeet. Ek is maar 'n voorspraak. Ek is maar een wat afkondig. Daarom geliefdes, wanneer Johannes die doper verskyn, 30 jaar na die geboorte, met 'n klokkespel, 'n basuinklank, dan is dit soos die oordeel. Want jy tyd, jy 3 jaar tyd, jy 3 jaar tyd voor hier die seun van God daar aan die kruis sal hang. Jy sal jaar 1 beleef, jy sal jaar 2 beleef, en dan sal jy sien, maar wat gaan hier aan? En dan verander alles radikaal in die wêreld. En die Christendom word die koningse kerk. Daar die koningse kerk. Geliefd is ons deel vandag in daar die koningse kerk. En vandag lei ons nog steeds die klok. Nie dat Jesus gebore is nie. Nie dat Jesus nog 3 jaar oor het om te leef nie, maar dat hy weerkom. Dieselfde klok lei. En dieselfde vraag word gevra, soos wat Johannes die Doper vra, waar is ons in terme van die koninkryk van God? Tydens Kersfees, nou, op pad na die nuwe jaar, eersdaags, hoe sal ek my nuwe tree in die nuwe jaar gee? Met watter hoop? Met watter gedagte? Met watter ingesteldheid? Waar is die Here in my lewe? Wie is Christus as my koning? Of is ek sy koning? Het ek die ingesteldheid van Johannes? Hy is eerder as ek. Hy is genade op genade. Ek ken sy wet, maar genade in Christus is vir my eerste. En ek het die aangesig van God aanskou, soos afgeskilder op die blaaie van die Bybel. Ek kan nie anders nie. Ek moet om eer. Mag dit ons uitgangspunt wees vanaf Kerstyd tot nuwe jaar, tot in 2022 wat voorlê.
Mag dit ons uitgangspunt wees? Lei die klok. En as iemand vraag me, wat maak jy? Dan sê ek wat ek maak. As hy vraag me, hoekom maak jy? Dan sê ek hoekom ek maak. Want dis hoekom ek hier is. Voor sommige is ek een irritatie. Voor sommige iets wat ek moet hoor. Mag die Heer ons gebruik in hierdie besonderse tyd om die klokkenspel te lui en een getuie te wees vir Christus. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, Here, wanneer ons die naam hoor, die Seun van God aanskou vir wie hy is, het ons geen ander keuse as om te weet, ons het sy aangesig gesien, ons het sy lewe beleef, ons het die genade wat hy in ons bewys het ervaar. En as iemand my vraag wie ek is, in die lig van Johannes, die doperse antwoorde, weet ons Here dat ons het vandag net een antwoord, ons dien die Here, die Christus, die Seun van God. Mag dit ons belydenis bly. Mag ons in hierdie dae waar soveel ander gode eerder geëer word, stilstaan by die ware Christus alleen. Ons bid, Here, dat U ons gemeente en gemeenskap sal dra, dat U elkeen wat wil hoor, laat hoor, en elkeen wat honger is, kos sal gee, sodat ons gevoed en versterk kan word deur U woord alleen. Aan U kom toe die eer en die dank, in Christus naam. Amen. Ons antwoord met die sing van gesang 162. Dit is belangrik in die lied, welbekende, prachtige kerslied, dat ons in die lied sal hoor, ons grootste kersgeskenk. Onthou ons nog waarvoor die geskenk gegee was? Dink daaraan. En wanneer ons in die laaste vers, ek lees net enkele gedeeltes daar, voel jy nou sy warm liefde, as ons die dag gedenk, toe hy sy seun aan ons gegee het, ons grootste kersgeskenk, dat ons dink oor wat ons doen en doen wat ons doen en verkondig waarmee ons besig is. Al drie strofes, gesang 162. Thank you.
genade van ons Heer Jesus Christus, ontvang nu die seën van die Heer. Gaan huis toe in sy volmaakte vrede met die wete, ons ken hier die Jesus, die Christus. Ons weet hoekom ons sy genade ken, en ons weet hoekom ons sy aangesig ken. Mag ons dit bly soek, die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God, en die gemeenskap van Heilige Gees, sy met elk een van julle. Amen.